Goeiemôre, baie welkom by Infanta 4x4. My naam is Waldo, hierdie is Hannes en ons gaan vir julle die Inkunzi demonstreer. So baie maklik, jy begin deur jou bed oop te maak. Dit is hierdie twee lewers wat jy oopmaak. Hy trek net uit. Hannes kan vir ons die stordeur oopmaak. Jou inklimdeur. Om die dak op te lig is so maklik soos om die knoppie te druk. Maak net seker dat jy die veiligheidsknip agterop oopgemaak het. Goed, volgende gaat ons julle wys hoe om die afdak oop te maak. Trek. Die balkie kom hier in. En dan kan ons hom net lekker styf trek die kant. En hier is jou stutpaaltjie. So as jou afdak opgeslaan is, dan is die hardste werk gedoen. Volgende is, maak net al die deurtjies oop. Hier is jou kombuisarea, jou gasstoofie, plek vir jou borde, messe en virke. Hier het ons roadhouses, noem ons dit. Dit is sommer om extra werkspasie op jou kombuisarea te skep. Aan die onderkant is maar net waar jou 2-3 kg gasbottels is. Hierso is extra pakplek, potte, panne. Hierso het ons yskas, dis die 90 liter National Luna. Jou wasbak, bakkies druk net daai kant in om skorrelgoed te was. Opvouwbaar, hier is jou water vir skorrelgoed was, rechts oop, links toe en dan draai om vir warm en draai om die kant toe vir koud. In die voorkant het ons jou kamptafelkie gemonteer, aluminium, kan hom net daar uittrek, gee hom 'n skud. Standaard lever ons die Inkunzi af met 4 borde, 4 papbakkies, 4 koppies, glase en houers. Die elkeen kan self besluit, hier is plek vir jou messe en virke, spane. Die sponsie los ons ook net so, wat ook al jy daar wil insit, kan jy self uitsny en insit of het nou speserye is of wat ook al het is. Aan die agterkant is daar bietjie dieper gate vir bottels, tomatiesous bottels of wat ook al. Hierso is 'n 220 prop. Natuurlik as die voertuig ingeprop is, is daar krag en dan hierso het ons die inverter se prop. As jy die inverter wil gebruik. Hierdie is die Hilux Inkunzi. Sy voordeel is, sy spaarwiel sit onder sy gat. So jy het spasie agter wat jy ander opsies het. Hierso kan ons jou boks opsit. Of as jy 'n tweede spaarwiel wil hê, kan ons jou tweede spaarwiel hê. Opsit daarso. Daai kant, jy kan kies water of diesel. Daar's 'n 20 liter diesel. Hier's 'n 20 liter water wat baie handig is as jy op 'n plek moet brakwater in jou groot tank gooi, kan jy altyd 5 liter kan 'n drinkwater koop, hierin gooi en dan weet jy, jy het altyd vars water om te drink. Hierdie boks is baie lekker vir ekstra pakplek, roosters, charcoal, wat ook al. Die Land Cruiser het ongelukkig nie onderplek vir sy spaarwiel nie, so sy spaarwiel moet agter gemonteer word. Jy het ook die opsie van 2 spaarwiele. Dan kan jy ongelukkig nie die jerrykanne vat nie. Goed, so hierso is jou stort, selfde as aan die ander kant, is jou kraan oop en toe, links en rechts, vir warm en vir koud. Jy kan jou stortkop hier inhak, en binne in die deksel, is waar jou stort cubicle in toegezip is. So al wat jy moet doen, zip hom oop, en hy val uit. As die stortgordijn uitgeval het, plak jy hom met die klitsgras daai kant vas, en jy plak hom hierdie kant vas,
dan het hy knippies reg in die ronde, waar hy hom net in die voertuig kan vastknip, en vier pennetjies kap jy op die grond in, dan is jy reg verstoord. Om die stoort op te vou, is net so makkelijk, maak die knippies los, trek die klitsras los, vat hom by mekaar, sit die hele gepak in die dak, en zip hom toe. Die bed is 'n standaard dubbelbed grootte. Goed aan die binnenkant, hierso is jou klere, rakke waar jy jou klere kan inpak, seiltjies wat kan toezip as jy gaan ry. Hierso somme ekstra live pakplek as jy dalk 'n laptop of jou beursie vanaand of wat ook al alles daar wil neersit. Aan die bokant is daar hakplekke en 'n wasgoedlyntjie as jy 'n waslap of 'n handdoek of iets wil ophang vanaand. Hier in die agterkant is ook hangplek, goed soos 'n baadjie en wat dik is wat baie plek opvat, is baie makliker om te hang en vat bietjie minder plek op. In die rakke, die kant is nog rakke vir klere wat jy kan inpak. Goed, onder die bed het ons twee laaie vir ekstra pakplek. Lekker lang laaie wat heeltemal uitkom. Daai een is net 'n laai, hierdie ene het jou potte in die voorkant en dan nog pakplek in die agterkant. Hier in die onderkant is waar ons die battery monteer. Ons hou af van om ons gewig so laag as moontlik te hê. Hierdie is 'n lithium battery, wat 'n baie ligte battery is wat gewig aan betref. In die boonste deurtjie is jou geysertjie. En onder die bed is waar al jou elektriese komponente is. Hier is ons Wimpie, hy is ons auto-elektriesien hier by Infanta 4x4 en hy gaat vir julle verduidelik van al die elektriese komponente. Alright, eerstens het ons die heel links, het ons die 220 charger, wat sal werk as die voertuig gekoppel is op 220. Hy is so opgestel dat die 220 charger laai die batterij van die voertuig, die hoofbatterij van die voertuig. En dan automatisch sal die DC to DC waar ons na later toe sal kom, hy sal dan sien, wanneer die voertuig batterij volgelaai is, dan sal hy automatisch die achterste batterij begin laai. Tweede in die rij is die fusebox. Die doppie van die fusebox is gemerk met die fuses. Mens sal kan sien daar so wat die fuse doen, wat die werk daar so. Dan derdens in die rij, daar twee klein swart boksies boek aan mekaar. Dit is die fuses net vir die 220 charger en vir die DC to DC, wat deur die twee fuses werk. En dan het ons die shunt, wat onder sit, met die battery protect wat reg boek aan die shunt sit. Die battery protect verseker dat die batterij nie te pap word nie, dan sal hy die al die consumables binnen in die box sal hy afsit, maar hy sal nie die chargers afsit nie. Dan het ons die MPPT, wat die solar controller is, wat die paneel voltage deurlaat van die solar panele af na die batterij toe en het reguleer. En dan laastens op die rij is automatisch die DC to DC, wat werk van die alternator van die voertuig af. En dan ook doen hy ook nou die werk waar hy sien as die 220 volt charger die voorste batterij volgelaai het, dan sal hy die achterste batterij die auxiliary batterij laai. Onder kan die DC to DC sit die main switch, dat as jy die voertuig parkeer en hom stoor, dan kan jy die main switch net afsit. Hy sal die kracht na die yskas toe, na al die liggies toe dood maak. Maar hy maak ook nie die chargers dood nie, die chargers sal actief bly. Die batterij wat ons gebruik op hierdie voertuig is die Blue Nova batterij. Hy is 108 ampere uur batterij en dit is 'n lithium batterij. Daar staan ook 'n keuse dat jy kan 'n AGM gebruik wat 105 ampere uur is in hierdie plek. Die solarpanele wat ons hier gebruik is semi-flexible solarpanele. Hulle is baie dun en baie lig. Hulle is 120 watt solarpanele per paneel. Die circuit breaker in die EF leakage is wat ons hier so sien. As enig iets op die voertuig 220 gewys nie werk nie, kan mens eerste hier kom kyk. Hierdie coverkie het in die onderkant 'n knippie. Druk die knippie in, dan kan jy hom oplig. Van die linkerkant af, dis waar jy die geyser aansit en afsit. Hier het jy die keuse tussen 220 krag of gas, hoe jy jou geyser wil gebruik. Hierso is jou waterpomp. Kan ook net die waterpompie aan of afsit, jou 12 volt waterpompie. En natuurlik om jou dak op te lig en te laat sak. Hierdie voertuig het ook 'n inverter in, so hier kan jy sy inverter aanskakel en afskakel. En dan aan die bokant van die skakelaars, het ons aan die linkerkant twee USB ports, sommer vir telefone laai,
of enige krag wat jy nodig het van 'n USB poort af en dan jou watertank die level gauges, hoeveel water daar in jou watertank is en langs hom is jou voltmeter om hom te wys hoe vol jou battery is. Hierso is ook 'n 220 kragplak. Indien die voertuig ingeplak is by 220, outomaties het al die plaks dan ook 220 krag. By die inklimdeur het jy ook 'n 12 volt liggie. Jy raak net aan hom. Hy het drie verskillende verstellings en as jy hom bietjie langer inhou, slaan hy oor oranje toe wat beter is vir die goggas. Aan die kombuiskant van die voertuig, daar sou jy 'n 12 volt liggie. Aan die kombuis het jy twee 12 volt liggies. Ook aan die linkerkant as jy hom druk, is hy wit. Aan die regterkant oranje, weer eens vir die goggaatjies. Hierso is 'n gewone 220 kragplak as hy ingeplak is en dan hierso is die inverter se 220 krag indien jy die inverter gebruik. Ook aan die yskas is dan ook natuurlike liggie wat verstelbaar is, links en regs, wit en oranje. By hierdie deurtjie bo kan die kombuis het ons 'n ventilasieklep. So indien jy grondpaaiery of poeierpaaiery wat baie stof maak hom oop. Al wat hy doen is hy sit positiewe druk binne in jou Inkunzi. Daar het ons 'n gat gemaak in die bokant net om die hele boks onder positiewe druk te sit om die stof buite te hou. In die Inkunzi onder die bed in die middel, so ver as moontlik vorentoe het ons die watertank gemonteer, 120 liter water. Hierdie kraan loop op gravitasie, so indien daar enige fout gaan met jou battery of waterpomp, gaan jy nog altyd jou water kan uitkry. Dis ook hier waar jy jou tank vol maak, by enige tuinslaan, plak jy hom in by jou gardena fitting, jy maak hom oop en hy sal vol loop. Die overflow van die tank is op die geyser se overflow gekoppel. So, jy los die kraan oop en jy sal hoor wanneer die water onder die voertuig begin uitloop, is jou tank vol. Indien jy nie naby 'n tuinslaan kan uitkom nie, of as jy 'n emmer water of twee in jou voertuig wil intap, ons gee vir jou 'n 12 volt pompie saam. Jy sit die pompie binne in die emmer water, jy plak hom in, en hier by die gaskan is jou 12 volt plakkie wat jy dan die pompie inplak by. Hoe jou stortwerk is, jy kan hom indruk, daar kan hy knip, hier is jou kraan, jy lig hom op vir oop, rechtsom is koud, linksom is warm. Wat ek sal voorstel is, sorg altyd dat hierdie kraan ook toe is en nie net hier nie, veral as jy gaan ry. En voordat jy ry, maak seker dat jou waterpompie af is. Hier in die voorkant is jou geyser gemonteer. Dit is 'n gas en 'n 220 geyser. Hy werk op beide. Jy kan self kies. Indien jy hom op krag aansit, gaan die liggie aankom en wanneer hy sy temperatuur bereik, gaan die liggie doodgaan. Met gas, maak asseblief seker dat jy die deurtjie oopmaak en dan kan jy hom net die knoppie selekteer tussen gas en 220. Die voertuig word afgelewer met 'n leë gaskan. So die eerste keer wanneer jy gas opkoppel en jy skakel die geyser aan, gaan jy hoor, hy maak klik, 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 klik. As hy dalk nie, as jy nie die vlammetjie sien nie, skakel hom af en skakel hom weer aan. Laat die gas net eers deur die pype kan kom. Die is die Hansen geysertjie wat ons gebruik. Hy vat 13 liter water. Dit is nie soos jou gewone gasgeysers, waar die water dadelijk warm is nie. Hy moet eerst die 13 liter warm maak, voordat jy die warm water achter by jou stort gaan voel. Onder die voltmeter is die pilot liggie van die geyser. As jy die geyser aanskakel, sal hy rooi brand. Dit beteken hy maak warm. Indien die geyser sy temperatuur bereik, dan gaan die liggie doodgaan, al is die geyser warm. So, moenie stres as die liggie dood is en die geyser is aan nie, sy temperatuur is net bereik. As jy van die warm water gaan gebruik en hy skakel self weer aan, dan sal die liggie aankom. As hy flikker, dan het hy nog nie aangeskakel. Dan het jy hom aangesit, maar die gasvlam, die gas is toe of die krag is hier ingeprop of wat ook al. So hy maak nie warm as hy flikker. Die Inkunzi sit ons op die enkel kajuit Hilux of Land Cruiser, hoofsaaklik. Die boksgedeelte is van 'n composite materiaal gemaak. Dit is sterk, maar ook lig. Ons grootste ding is gewig. Ons haal die bak van die bakkie compleet af en dan sit ons die boks op.
die leë boks weeg presies dieselfde as die bak wat ons aflaai. So ons begin dadelik met die gewig voordeel. Die deurtjies is van 'n carbon fiber gemaak, juis om gewig te spaar. Hoe ligter jou voertuig is, hoe beter is sy 4x4 vernuf, hoe beter is sy hantering op die pad en natuurlik is daar net baie meer voordele vir 'n ligte voertuig as vir 'n oorlaaide voertuig. 'N Ander voordeel van die Inkunzi is dat hy 'n soliede bed het wat uitskuif. Hy is beter geïsoleer en natuurlik is sy veiligheid ook baie beter as agter om 'n seil te slaap. Bokant die bed het ons 'n seiltjie vir as dit reën wat ons inryg. Doen dit terwyl die bed ingestoot is. As jy die bed dan oopmaak, gaan hy lekker styf trek. As jy stop, probeer altyd so level as moontlik stop of laat hy eerder bietjie na die bed se kant toe oorhang as na die kombuis se kant toe sodat die water kan wegloop van jou voertuig af. Net voordat ek die afdak toemaak, is daar net 'n paar dingetjies wat ons in gedagte moet hou. Hierdie afdak, ons maak voorsiening vir mense wat toer, wat elke dag op 'n ander plek staan, wat hom gereeld oop en toemaak. So dit moet iets wees wat maklik oop en toemaak en ja, wat nie baie moeite is nie. So dit is nie die sterkste ding nie. Hierdie is nie 'n tent nie. Jy gaan nie vir 3 weke onder hom kamp nie. Jy gaan nie die awning los en vir 'n dag gaan wild kyk nie. As jy hom oopmaak op 'n mooi dag soos vandag, is dit eers nodig om die voete te laat sak nie. As jy langs die pad wil stop om ontbyt te maak, maak die awning oop. Maar as daar wind is, maak asseblief seker dat die awning goed vasgemaak is. Op elke arm is daar 'n poot. Laat sak die pote en maak hom op met die toue aan die pote vas. Indien dit reën, dis 'n groot oppervlak, so die water dam maklik. Dis hoekom ons eyelets ingesit het tussen die pote. So indien dit reën, maak hier toutjie vas, trek 'n pennetjie vas, dat daar net 'n geet op die afdak is. Jy kan selfs die middelpaal uithaal om hierdie groot area se water weg te lei. Laat die water nie 'n dam maak op die awning nie. Die afdak het sykante, opsies vir sykante. Daar is een sykant nou op, dis baie lekker om die wind van jou gasstoofie af weg te hou of as dit 'n koeligheidjie is, dat jy hom net 'n hoekie het om in te skuil. Die een sykant kan op 4 verskillende plekke opgesit raak, rakende waarvan die rigting van die wind. Jy kan meer as een vat, maar 1-2 sykante is oor is genoeg. Volgende gaan ons julle wys hoe om die afdak af te slaan. Eerste, vou die paal, die voetjies, vou hulle terug, strep hulle bokant vas. Haal die dwarspaal uit. Jy kan hom sommer op die grond neersit. Gaan na die agterkant toe en laat die tou skiet waar die afdak styf hou. Gaan dan na die voorkant toe en haal die paaltjie wat in die hoek sit. Haal hom uit. Dan moet jy altyd onthou om van die voorkant van die voertuig af die awning eerste toe te maak. Die voorste arm moet eerste ingevou raak en dan kom die agterste 3 arms vou jy dan om. As jy toegevou het, haal die sak, die bokant van die sak. Kyk dat hy nie saam met die afdak toegevou is nie. Haal hom uit en ook die streppies waarmee jy hulle vasstrep. Die dwarspaal kan jy saam met die afdak oprol en as die hele gepak opgerol is, strep hom vas en maak die sak zip hom toe, van die voorkant na die agterkant. Dit het al gebeur dat die zips in die wind oopwaai as hy na vorentoe toegezip is. Wanneer jy jou Inkunzi se bed wil toemaak, is dit baie makliker as 2 mense dit doen. In die binnenkant is daar 'n bel wat jy net moet oplig. En dan is die ander persoon in die buitenkant staan om hom net in te druk en die knippe in te hak, is dit baie eenvoudig. As jy alleen is, is dit maklik as jy die beld opgelig het om enige iets net agter die bedflans in te sit, laat hy nie van self weer oopskiet nie. So as die bed klaar ingestoot is, kan jy jou stoele insit, jou trappie insit en jou dak laat sak. Maak seker dat jy nie die knoppie te lank inhou nadat die dak gesak is nie, want dan kan hy 'n fuse blaas. So as die dakkie wil oplig of sakkie, kyk net na die fuse.
dit gebeur baie keer as jy die knoppie te lank inhou of wat met die oopmaak of met die toemaak. Heel laaste, voor jy jou deur toemaak, maak seker jou waterpompie is afgeskakel. Maak toe die boonste knippe toe. Kyk dat jou stortkop mooi weggesit is en voordat jy die stortdeksel toemaak, maak seker die bed is ingestoot en die dak is toe, anders moet jy hom weer oopmaak. Baie dankie vir julle tyd. Ek hoop ek kon julle help. Geniet hom, gebruik hom en moenie in 'n parkeerarea kamp nie.